Gideon de la Rey is 'n dominee. Hy's getroud en hulle het een dogter. Ek dink die grootste konflik tussen my en my vrou, of my karakter en my vrou, is die feit dat Gideon besluit het op 'n familienaam, Gideonet, en dit kom obviously van vorige geslagte af, maar al daai mense is al dood en sy vrou het hierdie ontsettende vrees dat sy dogter ook gaan doodgaan en die hele gemeenskap het daai vrees. En Gideon word gemotiveer en gedryf deur angs en dit definieer hom en sy lewe. Daar's 'n vloek op hulle gesin en hy probeer uitfigure hoe hierdie vloek op sy gesin is en hy probeer sy dogter daardeur red om die vloek wat op sy gesin is op hom te neem. Hy wil dit of verwyder of daar los om hom op te vreet.